Goedemorgen. Die winter is so te sê verby. Die wilgenbome, die witstinkhoutbome begin uitloop. Daar is langer, raak lekker warm. Maar ons mag nie onverskillig raak nie. Hou jou self gesond, pas jou op. Doen die regte dinge. Ek groet julle vanoggend in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, baie dankie vir die nuwe dag. Dankie dat ons weet dat U hier is, dat U ons God is, dat U ons vashou, dat U ons versorg elke oomblik. Dankie vir ons saamwees rondom die woord. Dankie Here dat U ook vanuit die woord ons aanraak en toerus om in hierdie tye U gemeente te wees, U kinders te wees, in hierdie wêreld U liefde sigbaar te maak. Ons loof en prys U grote naam. Amen. Toe Johannes vir Jesus sien aankom, sê hy vir hom en vir die mense rondom, daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Dit is ons voorreg om as gelowiges hierin te glo dat Jesus ons sonde wegneem, ons nuut maak en ons stuur om in hierdie wêreld juis hierdie boodskap te gaan verkondig van vergifnis en genade en liefde. Ons lees saam vanoggend uit Psalm 124. Uit 8 verse kom ons lees dit saam. 'N Pelgrimslied van Dawid. As die Here ons nie gehelp het nie, dit moet Israel bely. As die Here ons nie gehelp het toe die mense ons aangeval het nie, dan het hulle ons lewendig verslind toe hulle woede teen ons ontvlam het. Dan het die waters ons weggespoel en die vloed ons oorweldig. Dan het die skuimende waters ons oorweldig. Aan die Here kom die lof toe. Hy het nie toegelaat dat ons hulle prooi word nie. Ons is bevry soos 'n voël uit die wip van 'n voëlvanger. Die wip het gebreek en ons was vry. Ons hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Tot sover ons skrifgedeelte. Twee weke gelede het ons saam gelees uit Romeine hoofstuk 8. Hiervan is ek oortuig. Geen dood of lewe of engele of magte of teenswoordige of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus ons Here. Ek wil graag daarby aansluit vanoggend met Psalm 124. As die Here ons nie gehelp het nie, dan het ons dit nie gemaak nie. Psalm 124 is deel van 'n groep psalms wat bekend staan as pelgrimsliedere. In die ou vertaling was dit 'n bedevaartslied. Van Psalm 120 tot 134 kry ons hierdie pelgrimsliedere. Dit word in die teologie gesien as gedigte, liedere wat gebruik is as jy op reis gegaan het. En gewoonlik as jy op pad was Jerusalem toe om een of ander fees te gaan vier, dan is hierdie liedere gesing en op die reis gesing. Hierdie psalm kan eintlik baie kort opgesom word. Die skrywer sê daar was moeilikheid, maar God het ons gehelp. Die gebede wat seker die meeste deur God se kinders gebid word is ek dink net 2. Here help my en Here dankie. Hierdie pelgrimslied is as jy mooi kyk eintlik 'n danklied. Die skrywer noem 3 dinge waarvoor hy dankbaar is.
Die eerste een, God het ons gehelp toe ons vijanden ons aangeval het. Vir Israel was het niet onbekend om vijanden te heen. Hulle het vijanden geken. Vijanden wat hulle ondergang wil bewerk. Denk maar terug aan die toestand in Egypte, die Egyptenaren wat hulle onderdruk het, en op reis naar die beloofde land, al die vreemde volken wat hulle aangeval het, hulle wou vernietig. Die tweede waarvoor die skrywer dankie sê, is oor 'n natuurramp wat die volk wou oorweldig. Met die uittog uit Egypte moes Israel deur die Rooi See trek, die bedreiging van water. Ons lees van Jona op die skip tydens 'n stormsee. Ons lees van Jesus wat die storm stil maak, toe hy saam met die disippels in die boot was op die see van Galilea. En die see is in Jesus' tyd gereken as 'n groot bedreiging, wat kan oorweldig, wat kan vernietig. Die skrywer is dankbaar dat hulle nie vernietig is deur die vloedwaters. 'N derde ding waarvoor die skrywer dankie sê, ons is bevry van bedreigings in ons lewe, swaarkry, droogte, lande wat nie oeste oplewer nie, die beeskrale wat leeg is, soos Habakuk dit vir ons beskryf. Israel het swaarkry geken, want dit was deel van hulle elke dag se bestaan, hulle was boere, landbouers, hulle het dit geken, om swaar te kry, vooral in die landbou. Die skrywer sluit dan af met 'n paar dankwoorde. Aan die Here kom die lof toe, omdat ons staande gebly het. Twee beelde gebruik hy om dit te beklemtoon. Die Here het nie toegelaat dat ons 'n prooi word van ons vyande nie. En die Here het ons bevry soos 'n voël uit die wip van 'n voëlvanger bevry word. Twee beelde wat vir die Israeliete in daardie tyd baie bekend was. Ons lees in Matteus 10, twee mossies is verkoop vir 'n stuiver, vir 'n klein bietjie geld, as kos aan die armes, mense wat swaar gekry het. 'N dankwoord aan God kom die lof toe. En dan sluit die skrywer af met 'n belydenis. Ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Hierdie skrywer van hierdie pragtige psalm beskryf die moeilikheid wat hy belewe het. Wat is die moeilikheid wat ek en jy op die oomblik belewe? Wat laat jou nagte wakker lê? Waaroor bekommer ons onsself? Langdurige moeilikheid en bekommernis maak jou op die ou einde fisies siek. Jare gelede onthou ek die Beatles, die popgroep uit Groot-Brittanje. Een van die treffers wat hulle geskryf en gesing het, sy naam was Help. Help, I need somebody. Help, not just somebody. Help, you know I need someone. Help. Ek hoor 'n diep verlange om uit hierdie moeilikheid gered te word. Wat die moeilikheid was, sê hulle nie in die lied nie. Maar dit was 'n groot treffer vir hulle. Ek en jy wat glo dat Jesus Christus die Here is, die verlosser, ons kan vertel hoe hy ons gehelp het. Ons weet dat hy ons gehelp het. En omdat hy my gehelp het, kan ek ander help wat hulp nodig het. As jy iemand help wat in nood is, is jy op daardie spesifieke oomblik heel waarskynlik daardie persoon se enigste kontak met God in sy moeilikheid. Jy is op die oomblik dan God se hulp aan hom of haar. Ek kan nie vir jou sê wie jy moet gaan help of hoe jy moet help nie. Dit kom jy agter as jy in 'n verhouding met God leef, in afhanklikheid van hom leef, en hom vra om vir jou die woorde en die regte optrede te gee
om iemand in nood te helpen. Nou dat ons makkelijker kan rondbeweeg in die grendeltijd, is het dan ook makkelijker om die hulp rondom ons wat nodig is, die nood raak te zien, om hulp te verleen. Het is een groot voorrecht om Godse hulp aan ons met mekaar te kan deel. Om vir mekaar te kan vertellen hoe God mij in die verlede gehelp het. En die verhalen in die Bijbel help ons daarmee. Godse hulp aan sy volk Israël inspireer ons om ander te helpen. En my eie herinneringen aan gister en eergister, 10 jaar terug, toe God mij gehelp het. Dit kan ik met ander deel wat een moeilijkheid is, wat hulp nodig het. In Psalm 136 lees ons: Loof die Heere, want hij is goed. Aan zijn liefde is daar geen einde nie. En met hierdie woorden van Psalm 136 kan ons vanochtend aansluiten bij Psalm 124, zijn lof aan God. Sê dit gerust samen met mij: Loof die Heere, want hij is goed. Aan zijn liefde is daar geen einde nie. Gaan dan nie vandaan verder met hierdie wete. God help ons, omdat hy ons lief het. En ons kan ander help, omdat ons Godse liefde in ons het. Aan God kom die lof toe. As deel van ons lof vanoggend aan God, kom ons doen saam belydenis van ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons buig voor U in aanbidding en ons bring aan U die lof en die eer. Omdat U aan ons goed gedoen het, omdat U ons in ons moeilijkheid te hulp kom, U hou ons vas, U geef vir ons krag, U geef vir ons nieuwe insig om ons probleme op 'n ander manier te hanteer. Dankie dat U by ons is met die krag van die Gees. En dankie Here dat ons vanuit die verlede, die volk Israël, ons eie verlede, geïnspireerd kan word, omdat U altyd daar was, ons gehelp het, en dat ons vorentoe kan gaan, die toekomst in, omdat U ook daar is, ons ook daar sal help. Ons loof en prys U, omdat U ons versorg, dat U vir ons gezondheid gee, dat ons die nieuwe seisoen in die natuur rondom ons kan sien. Ons buig in aanbidding voor U, ons Here en God. Amen. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die teenwoordigheid van sy Heilige Gees, bly met ons elkeen. Amen.